Ons lees die hoofstuk Ek en my huis bons terug uit die Alfabet van Oorvloed met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Ons verval soms in pessimisme en praat saam met doemprofete oor aardverwarming, terrorisme, ons land en ons regering, die geweld, armoede en onreg. Dan vergeet ons die jubelende woorde wat Dawid reeds eeue tevore uitgeroep het. Ek voel weer veilig, o God. Ek wil 'n lied sing, ja, ek wil sing, ek wil vroeg opstaan, met harp en lier wil ek die rooi dag wakker maak. Onder die volke wil ek U loof, Here, onder die nasies U lof besing, want U liefde reik tot in die hemel, U trou tot in die wolke. Dis Psalm 108 vers 2 tot 5. Dawid het bly sing ten spyte van Saul se vervolging. Hy het op sy lier bly speel, ondanks vyande wat sy ondergang gesoek het. Hy het God bly loof, al het sy hartvriend Jonathan en sy lieflingsseun Absalom gesterf. 'n Gedagteprentjie uit my kinders se kleintyd bly my by. Een van hulle, toe nog 'n laerskoolkannetjie, het smiddag wanneer hy van die skool afkom, sy tas in die gang neergegooi en reguit op ons trampolien afgepyl. Dan het hy begin spring. Ek het hom dikwels dopgehou. Gewoonlik was die eerste paar spronge stadig, ritmies, op en af, sy arms en bene vier windmeulspane wat lig en sak, lig en sak. Stadig aan het die bewegings losser geword, met arms wat uitbundig omhoog skiet die oomblik dat die voete vastrap en opwip. Elke keer wanneer die klein springertjie op die mat land, bons hy met jubelende veerkragtigheid terug, die arms oopgesprei teen die blou lug, die bene reguit en gereed vir die volgende sprong. Wat my bybly is die onbevange vreugde van in die oomblik wees. In daardie oomblikke was daar vir hom niks anders wat saak gemaak het nie. Die skooldag was vergete, ook die huiswerk wat wag, en môre se toets, hy was volkome in die nou. Dawid het die kuns verstaan om terug te bons. Meermale begin hy 'n psalm deur sy lot by die Here te bekla en te soebat dat hy hom tog sal aanhoor en hom van sy vyande sal verlos. Dan begin sy gemoed draai. Teen die einde van die psalm besing hy God se lof. Ons sien dit in Psalm 42 wat met 'n sug en smekende uitroep begin. Soos 'n wildsbok smag na waterstrome, so smag ek na U, o God. Ek dors na God, na die lewende God. Hy stoei verder met die Here. Waarom is ek so in vertwyfeling en waarom kerm ek so? En dan kom hy tot insig dat sy vreugde in God is. Ja, ek sal weer vir hom 'n loflied sing. Hy is my helper en my God. Diep en ware vreugde ontglip ons so dikwels. Soms soek ons verkeerdelik ons blydskap in vlietende oomblikke van verbygaande geluk. Ons laat ons mislei deur die aanloklikheid daarvan. Net soos sjokolade 'n suiker en energieinspuiting gee wanneer die bloedsuiker laag is, bring hierdie dinge dikwels kitsverligting vir iemand wat smag na vreugde. Maar dis nie standhoudend nie en lei elke keer tot 'n nuwe, dieper hinkering na nog en beter en beste. Ek ontdek weer die lieflike moret, Jesu meine Freude, Jesus my vreugde, wat deur Johann Sebastian Bach geskryf is. Die oorspronklike Duitse teks is reeds in 1650 deur Johann Frank geskryf en deur Johann Krüger getoonset. Die eenvoudige woorde se tema is dat Jesus ons bron van vreugde en krag is. In hom vind ons ons bestaansrede. Wanneer ek oorlaai en oorweldig voel, of wanneer ek my vreugde in my omstandighede probeer vind, moet ek terugbons in die wete, Jesus is my vreugde. Ware vreugde begin by hom. Dis net 'n springmat ver. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat hier beskikbaar is.